Goeiemorgen, broers en zusters. Dit is een wonderlijke ochtend vanochtend. Het is niet meer zo koud nie. Mens kan nou rechtig een beetje opstaan. Al probleem nou is een mens opstaan, is die kracht is af. Nee. En dan is het maar bekommerd. Maar ons gaan ook hier voorbij komen. Als ons die koude winter kon komen, zal ons die krachtloze lente ook komen. Ek is zeker daarvan. Baie welkom bij vanochtend eredienst. Ons hoop het een wonderlijke geleentheid samen met ons. En gaan beginnen bij die goede nieuws vanochtend. Dominee Dries oom verjaar vandaag. Dominee Dries het daar buiten gestaan en soos wat die mense ingekom het, het ek vir so'n paar mense gesê, omdat Dominee Dries verjaar vandaag. En naderhand het hy my een kant geroep en het my gesê, shh, nou aan, shh. Hy is so nederig daarover, hy wil nie, ons moet dit sê nie, selfs in die konsistorie. En het heeft me gesê, bly nou stil, ja, toe nou, bly nou stil, sal Dominee Dries vir my sê. Dominee Dries, dis een wonderlijke voorreg, ek is so geseend om oom as 'n collega te hê, en ek dink die ander collega's sê diezelfde. Ons hoop oom het een wonderlijke dag, Tannie Elsa Marie, ek hoop Tannie het een goeie dag, en ek hoop Tannie word bederg door die familie en kinders, en allemaal, al die vrienden wat kom saam kuier vandag. So op is een geseende nieuwe levensjaar wat ook voorlê. Oom Elgard verjaar ook vandag, waar is oom Elgard? Daar achter bij die orrel sit oom. Oom is omtrent dieselfde ouderdom as Dominee Dries. Baie geluk, ons hoop is een voorspoedige en een mooie nieuwe levensjaar wat ook voorleef vir oom hulle oom Elgard. Dus ons sit ons dan, terwijl ons hier by die verjaarsdag is, verjaarsdag bo 80, die 15e, dis dan eerskomende donderdag verjaar, oom Callie Achenbach, hy word 80 jaar oud, 15, ook donderdag, dan die Connie Arend 81, donderdag Gawie Espach 81, en ook Kobie Stein, dan die Kobie word ook donderdag 88 jaar oud. Waar is Tannie Kobie? Ek het haar gesien vanochtend, soos wat ek ingestel het. Daar sit Tannie. Baie geluk Tannie Kobie, wat kom met die verjaarsdag. En dan die 17de September word Charlotte Benson 93 jaar oud. Ons bid hulle, ons sê vir hulle baie geluk, en ons bid hulle goeie jaar en goeie gezondheid toe vir die nieuwe levensjaar. Wat gebeur die week? Ons het groepshuisbesoek, wijksbesoek, eerskomende maandag om 7 uur, daar is ook Bybelstudie dinsdag, 9 uur die ochtend. Dan neem kennis dat die 50 jaar feestkomitee, die datum is hier aangeduid op die 13e, dit is nou vir dinsdag, maar dit skuif uit na die donderdag toe. So die donderdag aan die 15e is die feestkomitee, hulle kom by mekaar dan om 7 uur, woensdag aan is volwassen kategese om 7 uur, sowel as Bybelstudie om 7 uur die aand, en dan die 16e die ochtend of die middag kom, is het snuiters, vrijdag, van 3 uur tot 4:30. Die diensgroep vir siek is, ons dink graag aan allemaal wat siek is, en hulp of bystand nodig het. Ons dink aan Agatha Fokma, Emily Simon, Jaco Oukamp, Johan Notnagel, Callie Achenbach, Louisa Malan, en Marika de Tooi. Ek sien, Frits, julle is ook hier vanochtend, julle is ook deur 'n baie moeilike week. Ons dink ook aan julle in hierdie tyd. Ons draai julle ook in die hande van die Here op. Broers en susters, ja, dan is daar bestellings wat u kan neem vir die koffiebeker vir die 50 jaar fees. U kan maar daarna kyk, bestel 'n beker, dis net R120 'n beker, en dan is so memorabilia. Onthou dan ook die gesinskamp wat voorlê. Die gesinskamp is hierdie jaar by Rua Park. U kan maar kyk, al die besonderhede is daarop. En u is welkom om te bespreek vir die 14de tot die 16de Oktober. Broers en susters, dan gaan ons vanoggend kerkraad bevestig. Ons sê vir hulle ook baie geluk. Ouderlinge word bevestig vanoggend Herman Havenga en Susan Pretorius en die Hakens is Juliana Dickinson en Trudy van Sitter. Ons wens hulle baie geluk. Net so laaste afkondiging voor ek vergeet, en dit is die koor. So, Leon het vir my gevra, die van u wat, Leon het so 3 voorwaardes gesê, nee, die wat dink hulle kan sing, al gesing het in die verlede, en wat is die ander voorwaarde? Kan en sal en wil. So as jy in die koor gesing het, of dink jy kan, of jy sal of jy wil in die koor sing, kom, gryp net gauw 'n kopie tee of koffie na die tyd, en dan kry jy vir Leon in die saal. Geliefdes, kom ons beginne met 'n lied van toetrede, kom ons sing hartelik saam, uit gesang 176, ons sing dit staande, ons sing dit 2 keer deur hierdie lied, en daarna bly ons staan vir die uitspreek van die fotum en die seën, en daarna sonder afkondiging gesang 197.
Geliefde die Heere het ons geleer, toe hy gesê het, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand gaan naar die Vader toe, behalwe door my nie. Geliefde, genade en vrede vir u van God ons Vader en die Heere Jesus Christus. Amen. Gemeente, in 1 Johannes 5 vers 1 tot 5 lees ons, dat geloof en liefde belangrijk is. Kom ons lees dit en leer wat die Heere se wil vir ons leven is. Elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is een kind van God. En elkeen wat vir die Vader lief het, het ook die ander lief wat kinders van die Vader is. Hieraan weet ons, dat ons die kinders van God lief het, wanneer ons God liefhet en sy gebooie onderhou. Die liefde vir God bestaan dan daarin, dat ons sy gebooie gehoorsaam. Sy gebooie is ook nie moeilik om te gehoorsaam nie, want enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. En die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal het, is deur ons geloof. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin, as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is. Ons het onsself aan God se woord gemeet. As ons eerlik is, sal ons besef dat ons skuldig is teenoor God en teenoor mekaar. Kom ons bely ons skuld deur gesang 238 vers 1 en 2 te sing. Ek noem vir gesang 238 vers 1 en 2. Ons is diep bewus dat God in Jesus Christus in genade na ons uitreik. Elkeen moet vir hom of haarself uitmaak wie Jesus Christus vir ons regtig is. In Matteus 16 vers 13 tot 17 lees ons. Toe Jesus in die streke van Caesarea Philippi kom, het hy vir sy disippels gevra:
Wie sê die mense is die seun van die mens? Hulle antwoord hom, party sê Johannes die Doper, party sê Elia, party Jeremia, of een van die profete. Maar julle het hy gevra, wie sê julle is ek? Simon Petrus het geantwoord, U is die Christus, die seun van die lewende God. Gelukkig is jy Simon Barjona, het Jesus van hom gesê, want dit is nie een mens wat het aan jou geopenbaar het nie, maar my Vader wat in die hemel is. Kom ons bevestig ons geloof in God, deur gesang 260 vers 10 en 11 te sing. Ek noem vir gesang 260 vers 10 en 11. Gemeente, ek gaan vir ons voorhou die formulier vir die bevestiging vir kerkraad. God gebruik mense om sy werk in die kerk en in die wêreld te doen. En daarvoor rus die Heilige Gees gelowiges met gawes vir hulle dienswerk toe. God roep ook sekere mense om besondere dienswerk te verrig. Die Bybel getuig dat hierdie dienswerk van vroeg af in die kerk bestaan het. Hierdie bedieninge het onder andere gestalte gekry in die verkondiging, die gee van leiding en verzorging. Dit het ontwikkeld tot die ambte soos ons dit vandag ken, namelijk die ambt van ouderling en diaken. Om hulle ambtswerk te verrig, behoort ouderlinge en diakens die woord van God ijverig te bestudeer, erediensten getrouw by te woon en in toewijding aan God te lewe. Die ouderlinge, soos een herder moet ouderlinge met hulle dienswerk die gemeente voorgaan in geloof, met liefde, versorg en oor allemaal sy leer en lewe op sig hou. So begelei ouderlinge die gemeente om hulle lewe aan God te wy. Die ouderlinge se dienswerk behels ook om die predikant te ondersteun, die gemeente te begelei en te bestuur, as ook om middele te vind wat die voortgang van die evangelie in die wêreld bevorder. Deur hierdie diens van die ouderlinge rus Christus die gelowiges toe om mee te werk aan die opbou van sy liggaam. Die diakens, uit dankbaarheid vir die liefde en genade van God in Jesus Christus, reik ons uit na mense. Diakens moet die gawe hê om nood in die gemeente en gemeenskap raak te sien. Hulle behoort ook middele te vind om hulle te verleen en die gemeente aan te moedig om mekaar en ander se laste te dra. Hierdie versorging gaan altyd gepaard met die verkondiging van die evangelie, van liefde en hoop. So word Godse barmhartigheid in die wêreld sigbaar. Ek gaan nou vra dat die ouderlinge en die diakens, wat hulle self bereid verklaar het om hierdie diens te doen, na vore kom en die voorkom staan om op die volgende vraag te antwoord.
Geliefde broer en sisters, God het u deur sy gemeente geroep om die dienswerk wat aan u voorgehou is te verrig. Voordat jy as ouderling of diaken bevestig kan word, vra ek dat jy eerlik op die volgende vraag antwoord. Glo jy dat God jou deur die gemeente tot hierdie dienswerk geroep het? Glo jy dat die evangelie alles wat vir ons verlossing nodig is bekend maak, soos belig in ons belydenis? Beloof jy om hierdie werk getrou en met toewyding te verrig en om deurlopend daaroor verantwoording te doen? Wat is hier op jou antwoord? Dit is omdat ons nie tot onsself hiertoe in staat is nie, wil ek vra, terwyl jy net so bly sit en jy so hier voor my staan, kom ons buig ons hoofde, dan doen ons 'n gebed. Ons almagtige Vader, Here, ons dankie vir die bereidwilligheid van hierdie mense om ook u dienswerk hier in u koninkryk op aarde te kom verrig. Ons bid en vra dat hier waar hulle ook in ons gemeenskap van gelowiges hier in ons gemeente gaan besig wees, Vader, dat u hulle arbeid sal seën, dat u daar sal wees vir hulle. Dankie ook, Vader, vir 'n geloofsgemeenskap wat verstaan en wat egtheid soek. Geef vir ons die krag om met hierdie egtheid in ons geloof as sondaar mens altyd na u toe te keer en verlossing buite onsself by u te soek. Seën hulle dienswerk, en ons bid, Vader, dat u ook ons gemeente sal seën in die werk wat ons vir u hier verrig. Ons bid dit in Christus naam. Amen. Maar die gaan vir my ene aan. Mag die almagtige God u sy genade gee, dat u in hierdie diens getrou en vrugsaam werkbaar mag wees. Ouderlinge en diakens, verrig u dienswerk nederig, met geduld en liefde, toegewyd en afhanklik van God, en bid voortdurend dat God u deur sy gees vir u dienswerk sal toerus, lei en bystaan. Gemeente, ontvang, respekteer en ondersteun hierdie broer en susters as dienaars van God. Voorsien hulle met die nodige middele om hulle dienswerk te verrig. Deur dit te doen, sal ons in liefde by die waarheid bly en so in alle opsigte groei na Christus toe, die Heer en Hoof van sy kerk. Gemeente, kom ons sing nou aan hulle gesang 268 toe, die seënbede. Gemeente, ek gaan saamlees vanoggend, maar voor ek gaan saamlees, dalk net so 'n bietjie agtergrond oor hierdie teks. So elke nou en dan is 'n predikant gelukkig om 'n waardevolle preek raak te loop. Snaaks dat predikante ook preke kan hoor en dit geniet, nie waar nie? Maar so elke nou en dan, as predikante bietjie nalees oor tekste, dan kom jy op 'n manier, ek glo dis die Here wat 'n mens lei, maar jy kom op 'n manier by 'n besondere teks uit, dan as jy 'n bietjie gaan navorsing doen oor die teks, by 'n besondere preek uit, oor daardie teks. Nou as ek praat van 'n besondere preek oor 'n teks, of 'n teksgedeelte, dan praat ek van daardie goud vanuit die verlede. En een van daardie waardevolle preke, daardie juwele uit die antieke wêreld uit, wat ek ontdek het, oor hierdie teks wat ek vanoggend saam gelees het, is, as 'n baie bekende teoloog in die geskiedenis van nie net ons kerk nie, maar die reformatoriese tradisie, met die naam Jürgen Moltmann. Jürgen Moltmann het oor hierdie teks
iets geskryf wat my een bykie anders laat dink het oor hierdie tekst. Hierdie gelykenisse van Jesus in die Nuwe Testament sal een mens een jong dominee oor preek. En dan baie jare later in daardie dominiese lewe, nou ek praat reg van baie jare later, sal een mens weer een dominee oor preek, dan sal hy dit weer waag, of sy dit weer waag om oor een gelykenis te preek. En dan is die preek so ver uit mekaar uit, dat die persoon wat het preek selfs nie eens kan glo, as hy hulle eerste preek ontdek het, dat hulle dit gepreek het. Ek kan nie glo, sal een mens een predikant hoor homself of haarself afvra, dat ek hierdie preek gepreek het, as hulle dit weer ontdek het. Hier is een van daardie preek, ek onthou as 'n jong dominee het ek hierdie preek gepreek, ek het dit gewaag, en nou waag ek dit, na al die jare, met hierdie stikkie goud, om weer aan hierdie tekst te raak. Luister saam met my na hierdie tekst, prachtige tekst, ek lees saam met Lukas 18, vanaf vers 9 tot en met vers 14. Met die oog op mense wat seker was dat hulle eie saak met God reg is, en wat op ander neergesien het, het Jesus hierdie gelykenis vertel. Twee mense het na die tempel toe gegaan om te bid. Die een was 'n fariseer, en die ander 'n tollenaar. Die fariseer het gaan staan en by homself so gebid, O God, ek dank U, dat ek nie soos ander mense is nie, diewe, bedrieërs, egbrekers, en ook nie soos hierdie tollenaar nie. Ek vas twee keer in die week, en ek gee 'n tiende van my hele inkomste. Maar die tollenaar het daar ver bly staan, en wou selfs nie na die hemel opkyk nie. Hy het bedroef op sy bors geslaan en gesê, O God, wees my sondaar genadig. Ek sê vir julle, hierdie man, en nie die ander een nie, het huis toe gegaan, as iemand wie se saak met God reg is. Elkeen wat hoogmoedig is, sal verneder word, en hy wat nederig is, sal verhoog word. Ons lees net tot so ver vanoggend. Broers en susters, Jurgen Moltmann begin, wanneer hy oor hierdie tekst praat, iets ongeloofliks. Hy praat en hy sê, daar is verskillende episodes waar binne mense na hierdie tekst kan kyk. As jy so'n bietjie aangaan, Harry. Nog enetjie. Die eerste episode waarna hy verwys, is die fariseer wat op die toneel verskyn. Hy sê, mens kan na hierdie tekst kyk en die fariseer verskyn op die toneel. Die fariseer staan daar en die mens kan in sy liggaamshouding sien, die drama word geopen. Met hierdie oop gesig kyk die fariseer na die hemel. Hy strek sy vingers wyd oop. Hy kyk na bo. En eintlik sê hy, moet die mens kyk na die fariseer en nie die fariseer beskryf as die fariseer nie, want daar is 'n geskiedenis aan die woordjie fariseer. Mens moet eintlik dit sien vir wie hy is, die goeie mens. Hierdie goeie mens wat na bo kyk. Hierdie goeie mens wat 'n gebed uitsing, amper soos 'n lofgesang. 'N gebed van genade, van dankbaarheid, van seëning wat oor hom spoel, van soveel goeie dinge wat met hom gebeur. In die geskiedenis kom 'n mens agter dat Psalm 26, die Psalm van Dawid, amper iets sê van wat die fariseer kon bid op hierdie dag in die tempel. Luister hoe klink hy, van Dawid, laat reg aan my geskied, Here. Ek het op die Here vertrou en nie getwyfel nie. Hoor jy hoe bid die fariseer? Toets my, Here. Keer my, ondersoek my deur en deur. Ek laat my deur U liefde lei en ek lewe deur U trou. Ek hou nie op om met bedrieërs, ek hou my nie op met bedrieërs nie en met agterbakse mense gaan ek nie om nie. Ek vermy die geselskap van misdadigers en hou nie op en hou my nie op met die goddelose nie. Hoor jy wat sê hierdie fariseer? Hy hou eintlik hierdie prentjie voor van hierdie wonderlike mens wat daar in die tempel is. Ek dink as 'n mens langs hierdie fariseer sou staan, dan sou hy sê, maar ek kan niks teen hierdie man verkeerd sê nie. Ek kan niks teen hierdie man verkeerd doen nie. Amper asof het te goed is om waar te wees. Dit is amper soos die Facebook profile. Van die persoon wat die Facebook profile so opbou, dat die mens, wanneer die mens na sy of haar foto's kyk op Facebook, dat hy vir jouself kan sê, ek kan nie glo dat die mens so 'n lewe kan hê nie. So 'n wonderbaarlike lewe, sonder enige moeilikheid, sonder enige sonde, wat 'n gelukkige gesin. Maar die mens hoor nie van daardie bekommernis in daardie gesin nie. Mens hoor nie van daardie ekonomiese spanning wat die gesin dalk deurgaan, of daardie
kwade gevoelens wat daar is in die familie nie. Mens hoor nie van die sonde nie. Nee, hierdie fariseers staan in die tempel en hy hou hier die ongelooflike beeld voor, amper een beeld van God self. En hoe kan God so een beeld afwys? Hoe kan God so een beeld afwys van een fariseer wat hier voor hom staan en hier die ongelooflike dinge vir hom gee of doen? Maar hier in die tekortkoming, sien, dis nie regtig die fariseer nie. Moltmann vra die vraag, wat offer hier die man? Wat gee hy regtig? Hy gee nie homself nie. Hy gee nie die egtheid van wie hy as mens is. Hy hou iets voor. Sy lewe is eintlik 'n spookbeeld, 'n seduskynsel van iets wat nie bestaan nie. Hy gaan naar die tempel toe, en wanneer God na hierdie fariseers kyk, dan sien hy nie die egtheid van 'n man of 'n mens voor hom, soos wat hy geskep het nie, maar hy sien hierdie skynbeeld. Iemand wat iemand anders probeer wees. Iemand wat 'n spookbeeld voorhou van wat het beteken om werkelijk waar aanvaar te wees, deur die mens en deur die samenleving. Maar wat dan van hierdie dade, sou 'n mens vra? Wat dan daarvan dat hy 2 keer 'n dag vas? En wat van hierdie 10% wat hy gee? Wat van dit beteken dit nie vir die Here iets nie? Sou 'n mens vra in hierdie openingstoneel in episode 1. Ek lees 'n interessante ding van 'n wêreldorganisasie waar kerke by mekaar kom. En kerke reg oor die wêreld gee geld aan hierdie wêreldraad vir kerke om hulle werk te doen. En op een stadium het een predikant opgestaan en te midde van hierdie groot vergaderings van waar al die kerke oor die wêreld verteenwoordigers het. En sê, maar ons kan nie net hierdie geld aanvaar nie. Hoekom nie, vra hulle vir hom? Want ons weet nie wie's die mense wat het gee nie, sê hy. Dit is vir my so waar ook van die fariseer. Dit is so maklik om 10% te gee. Maar waar is die mens daarachter? Wie is die mens daarachter? Hierdie man het nie een naam nie. Wat offer hy? Wind. Iets wat nie bestaan nie. 'N skynbeeld vir God. Dan breek die tweede episode aan. Die tollenaar. Miskien moet 'n mens ook nie weer praat van die tollenaar nie, maar dalk van die slegte man. Tollenaar het 'n geskiedenis. Kom ons praat van die tollenaar as die slegte man. Die slegte man gaan ook na die tempel toe, maar hy staan nie in die kolleg van die goeie mens, van die fariseer nie. Hy staan agter in die skaduwees. Sy kop is nie en sy gesig nie oop en sy hande uitgestrek en sy vingers wyd gespreid na God toe nie. Maar sy kop is onderste bo. Sy hande op sy bors. Hy slaan sy bors. En is amper asof hy net 2 woorde kan uitkry. Ek en sondaar. In Psalm 51 dig Dawid en deur die eeue heen staan hierdie Psalm ook bekend as die tollenaar se psalm. Wees my genadig, o God. In u troue liefde wis my oortredings uit, in u groot barmhartigheid. Was my skoon van my skuld, reinig my van my sonde. Ja, my oortredings ken ek, en van my sonde bly ek altyd bewus. Teen u alleen het ek gesondig. Ek het gedoen wat verkeerd is in u oë. U uitspraak is dus reg, en u oordeel regverdig. En ek was al skuldig, toe ek gebore is, met sonde belaai, toe my moeder swanger geword het. Amper asof hierdie persoon sê, hierdie tollenaar, hierdie slegte mens, wat mense uitbuit en wat nie eintlik is, wat ander mense dink hy is nie. Hy is gestroop van wie hy is, dis amper asof hy in die tempel instap, sonder klere, as gevolg van sy sonde. En hy weet dit.
Hij staat voor die Here en hij zegt: Here, ik is naak voor u, my sonde slaan mij plat. Ik kan niet op mijzelf rekenen. Ik kan niks voor u gee nie. Wat offer hier die man? Vraag ook man. Net omself. Sondaar. Echt soos hy is. Net omself. So anders als die ander man wat iets probeer voorhou, sê hier die persoon, ek is nederig, en ek is net wie ek is. Swak, sondaar, sukkel, iemand wat sukkel in hier die wereld. Wat bied hy? Vas hy 2 keer 'n dag, ek glo nie, gee hy 10% definitief nie, miskien doen hy, en as hy die 10% gee, het hy heel waarschijnlijk die 10% gesteel by die mense. Maar hier staan hy, echt voor God. Dan breek episode 3 aan. Episode 3. Ons sien hierdie 2 mense nou saam. Aanvankelijk was het die goeie en die slechte een apart in episode 1 en 2. Maar het is nie waar nie, hulle al 2 stap die tempel in. Al 2 is daar. Moltmann skryf en sê, dis eintlik die 2 uiterstes van 1 geloofsgemeenskap. Al 2 mense in 1 gemeenskap. Ek wil amper sê, dis 2 uiterste van myself. Hierdie 2 mense, ewe skielik, saam op die toneel in episode 3, sê Moltmann. En nou vra mense die vraag, wat gebeur tussen hulle? Moltmann sê, as gevolg van die fariseer, as gevolg van hierdie skynbeeld wat hy vir die wêreld wys, is daar 'n kloof. Die eeuwe oue kloof wat 'n mens oral kry. Waar sien 'n mens hierdie kloof? Broers en susters, oral. Langs die sportveld vandag. Kyk, met die hokkiestok waarmee jou kind speel en die hokkiestok waarmee jou ander kind speel. Mens sien hierdie kloof, hierdie afstand tussen mense op alle plekke, in die kerk, in die winkelsentrums. By mense se huise, in die karre wat hulle ry, in die manier hoe hulle optree. Dit is amper asof die gemeenskap sê, maar daar is fariseers en tollenaars oral rondom ons. Daar is mense wat 'n beeld maak en mense wat nie 'n beeld skep nie. En dan in hierdie derde toneel saam plaas 'n mens hierdie 2 figure langs mekaar en jy kom agter daar's 'n kloof. Kloof tussen mense. En een mens sou verwag dat Jesus sou opstaan en sê, weet jy, fariseer, ek vergewe jou skuld. Ek hou nie baie van jou nie. Maar ek is jou genadig. Een mens sou verwag het, dat Jesus na die fariseer toe draai, en vir die fariseer sê, maar ek het vir jou ook gesterf. Maar dit gebeur nie in die tekst nie. Die teenoorgestelde gebeur. Hierdie Jesus van Nazareth, kom draai ons wêreld weer om. En hy kies die tollenaar. In episode 4, kom Jesus op die toneel. Die persoon wat die gelykenis vertel, staan nou voor ons met hierdie gelykenis. En hy sê, dit gaan nie oor reg of verkeerd nie, dit gaan nie oor sondaar of nie sondaar nie, dit gaan vir hom oor die kloof tussen mense. Veroorsaak jou optrede 'n kloof tussen mense. Of veroorsaak jou self wees, die egtheid van wie jy is, dat jy mense nader aan mekaar bring. Is dit nie 'n ander perspektief nie, geliefde, vir die fariseer en die tollenaar nie? Dit het my baie laat dink in my eie lewe. Die manier hoe ek optree, wanneer ek met ander mense werk, veroorsaak my optrede dat ek, soos die fariseer iets voorhou aan ander mense, wat eintlik afstand veroorsaak tussen my en hulle? Of is ek nederig in hulle geselskap? Ek, myself. Is ek net wie ek is? Kan ek met egtheid in my geloof voor God staan en sê, Here, hier staan ek voor u, gestroop, kaal, naak. Ek is net ek. Ek sonder mens voor u. En dit wil vir my voorkom, asof die Here sê, maar dis wat ek soek.
ek soek die ware jy. Ek soek die nederige jy. Kan ek eerlik wees, geliefde? Dis saam met daar die echte jy, waar een mens werkelijk waar wil sê, maar ek wil met daar die persoon vriende wees. Ek wil daar die persoon beter leer ken. Nie een skyn persoon nie, nie een valse persoon nie, wat voorgehou word nie, nie een spook persoonlikheid nie, maar wie jy is. Die Here sê, ek soek jou goed, ja, maar ek soek ook jou sleg. Wys my, wie jy is. Liefde, mag ons nederig voor God staan, in ons aanbidding voor hom, maar ook in ons werksaamheid. Mag ons ons egtheid toon aan ander mense, wanneer ons met hulle te doen het. Mag ons werkelijk waar echt kerk wees, waar ons is. Amen. Kom dat ons saam dank. Ons almagtige Vader, Here, ons dank U vir die groot genade. Dank U, Here, dat ek net ek kan wees voor U. Dat ek nie hoef iemand anders te wees nie. En so anders as die wêreld daar buite, Vader, hoef ek niks voor te hou nie. Hoef niks pretensieus te wees nie. In nederigheid kom ons na ons toe. Kom ons na U toe en ons plaas ons sonde voor U voete neer. Dank U, Vader, dat U ons sondaar genadig is. Dankie dat ons ook hierdie verlossing na die wêreld daar buite toe kan neem. Net besonder dra ons ook ons kerkraad in U hande op, die wat bevestig is, vandag is kerkraad, ons wil vra Vader, dat hulle ook in nederigheid U koninkrykswerk hier op aarde sal doen. Ons bid in Christus naam. Amen. Gemeente, ons slotsang vanoggend is gesang 276. Kom ons sing saam, gesang 276, leer ons om in eie oë klein te wees voor U, o Heer, diep bewus van onvermoë, om U naam opreg te eer. Maak ons nederig en stil, om te lewe soos U wil. Die genade van ons Here Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by ons allemaal bly. Amen.
Baie dankie geliefde, geniet die week, kom drink saam 'n koppie tee of koffie.